Alright, goeiemiddag graad 10's, dis meneer Fourie hierso van Hoërskool Durban. Luister, ons begin met diereweefsels vandag. En natuurlik as julle kyk in julle handboeke, sluit daar 'n stukkie oor immuniteit, bloedgroepe en natuurlik kloning in. En dis wat julle moet weet van hierdie spesifieke hoofstuk. Alright, soos jy sommer klaar hierso kan sien, hier's klomp goeders wat baie meer ingewikkeld lyk as plante. Maar dit is so. Plante is maar ontwikkel tot op orgaanvlak met hulle wortels, stingels, blare en vrugte en blomme. Wat het ek iets wortels, wat het ek iets herhaal. Maar in die case, mense is baie meer kompleks. Ons ontwikkel tot op stelselvlak hoor. Ek bedoel ons het 'n spysverteringsstelsel, ons het 'n uitskeidingsstelsel, ons het 'n voorplantingsstelsel, integumentêr, skeletaal, so stelselvlak, so ons het baie meer verskillende soorte weefsels. Maar right, kom ons begin. Ons kyk gou wat is in ons eerste slide. Kwai. Right, mooi netjies man. So as ons hierso gaan sien diereweefsels, as hulle sien is basies 4 kategorieë. Kyk maar net daarso. Daar's is epitele en dan gaan ons bindweefsels kry en dan gaan ons spierweefsels kry en dan gaan ons senuweefsel kry. Alright. So dis die hoofsaaklik die 4 soorte weefsels waarna ons gaan kyk. En dit klink vir jou miskien min, maar onthou by bindweefsels sit jy ook met 5 verskillende groepe bindweefsels oor. Senuwees sit jy met verskillende soorte senuwees, spiere, verskillende soorte spiere, epitele, verskillende soorte epitele. So ja, mense is baie meer kompleks. Maar die tipe epitele waarna ons gaan kyk is plaveisel epiteel, is kubus epiteel, kolom epiteel en dan natuurlik as daai epiteel bestaande epitele klein haartjies op het, wat ons cilia noem, staan dit bekend as gesilieerde epiteel. Nou ek kan sommer vir julle nou al sê, dis kolom epiteel in die liggaam, daai epiteel wat jy kry, wat baie keer fyn haartjies op het, kyk klein haartjies. En dan praat ons van gesilieerde kolom epiteel as ek 'n fyn haartjies kom. Nou ja, ons sal nou daaroor sit te gesels. Nou, bindweefsel, kry digte bindweefsels, byvoorbeeld ons senings en ons ligamente. Alright, so 'n ander naam vir 'n sening is natuurlik 'n tendon. Maar as ligamente en as tendons, dis voorbeelde van digte bindweefsels. Dan kry jy areolêre bindweefsels. Alright, areolêr is los bindweefsels. Dis byvoorbeeld bindweefsel wat jy onder jou vel kry. Dit is wat jou in staat stel om jou vel natuurlik bietjie te kan rondskuiwe bo op jou as gevolg van daai los bindweefsel of areolêre bindweefsel reg onder jou vel. Dan kry jy adipose bindweefsel. Adipose is bedoel vetweefsel. Okay, ons weet daar subkutaniese vet ook, ons weet daar's vet wat pak om ons organe ook. Okay, so daai klomp vetselle vorm dan adipose weefsels. Dan kry ons kraakbeen en ons gaan ook sien ons verskillende soorte kraakbeen as dit daarby uitkom. En dan het ons been. Nou ek hoop julle besef daarom dat been gevorm word uit kraakbeen hoor. As kraakbeen ossifiseer, dan raak dit been. Met ander woorde dit verhard, dit mineraliseer en dan verander dit in been. So nie almal ons kraakbeen verander natuurlik na been toe nie. Dis ook ons kraakbeen het byvoorbeeld tussen ons ribbes en ons borsbeen, tussen ons wervels, by ander gewrigte ensovoorts, soos neus, ons ore en daai tipe ding. Maar ons was volledig kraakbeen op 'n stadium wat mettertyd het seker van hy kraakbeen in been verander. Okay. En dan natuurlik bloed ook. Bloed is ook 'n bindweefsel, maar ons sal daaroor sit te gesels. Spiere, die 3 soorte waarna ons gaan kyk is gestreepte spier, gladde spier en hartspier. Gestreepte spier is natuurlik spier wat jy kan beheer. Gladde spier is onwillekeurige spiere wat byvoorbeeld in jou spysverteringskanaal en jou bloedvaatjies voorkom. En dan natuurlik jou hart wat ook 'n unieke spier is, want jou hart kan sy eie impulse genereer en jou hart funksioneer saam, maar as kruisbruggies, so any case. Maar dis die 3 tipe spiere waarna ons gaan kyk. En dan senuwee, kyk ons net na hierdie 2 tipes. Ons kyk na motories en ons kyk na sensoriese senuwees. Dis 2 tipe senuwees wat ons kry. Alright, kom ons kyk wat gaan aan met die volgende skyfie. So begin ons dan met epiteelweefsels. Kom ons vat af ons geelietjie weer. Alright. Nou ja, epiteelweefsels is weefsels wat voorkom op die buitekant van strukture of organe en dit kan ook natuurlik heel in die binnekant voorkom. Alright, dis waar mens epitele gaan aantref. So byvoorbeeld jou vel is buite om jou en dit is 'n voorbeeld van 'n epiteel. As jy jou vinger vryf aan die binnekant van jou mond, vryf jy oor 'n epiteel. Daar's epiteel in die buitekant van jou organe, soos om jou hart is daar epiteel en as epiteel in die binnekant ook. So as jy gaan kyk na waar ons voorbeelde kry van hierdie tipes epiteel,
dan sal die eerste soort wat jy kry, wat by jou alveoli voorkom, okay, daar is natuurlik 'n spelfout daarso, dis alveoli, daar moet 'n L in wees, alveoli, alright, en capillaris, onthou my, jy kan 'n paar spelfoutjies opduik, nee, elke ouetjie maak 'n foutjie, ons is maar almal net menslik, maar right, dit is alveoli en capillaris. Nou die rede waarom dit daar voorkom, is want beide daai twee plekke, alveoli en capillaris, is waar uitreiling van stowwe plaasvind. En jy wil hê stowwe moet lekker vinnig uitgeruil word. En dis waarom hierdie spesifieke soort epiteel, wat sal voorkom, daar kan jy ook sien, hulle sal daar sit, daar is die selkern van een van die selle. Kyk, daar is nog 'n selkern. Kyk, daar is nog enetjie wat daar sit. So, dis lekker dun selletjies wat daar sit, baie dun selletjies. Okay. Sodat jy baie vinnig natuurlik stowwe kan uitruil tussen wat weerskante is van daai plaveisel epiteel. So hulle is dun en hulle is plat. En dis 'n kunstenaar se skets daarvan. Alright. Lekker plat selletjies en lekker dun selletjies. Alright, hou dit in gedagte. So daar's 'n bo-aansig wat jy sal sien, soos hierdie is 'n bo-aansig. Jy kyk van bo af daarna. So hierdie is 'n bo-aansig daarso. En hierdie is 'n sy-aansig. Alright. So hier kyk ons van die kant af. Met ander woorde, ons sien daai is wat ons nou byvoorbeeld hierso sien in daai skets. Dis wat ons daar sien. En as ons 'n ander kleur vat, is daai wat jy daar sien, is dit wat jy daar sien. Alright. So dis 'n bo-aansig en jy kry natuurlik 'n sy-aansig. 100%. So funksie daarvan is gasuitreiling. Met ander woorde, daar waar jy vinnig stowwe wil uitruil. 100%. Okay, volgende enetjie is kubus epiteel. Nou waar jy kubus epiteel sal kry, nou die woord kubus sê vir jou dat dit min of meer vierkantig is. Met ander woorde, dit is so breed soos wat dit hoog is. Kyk, daar kan jy ook 'n mooi enetjie sien. Dit is so breed soos wat dit hoog is. Daar is ook 'n baie mooie. Breed wat dit hoog is. So dit lyk soos 'n kubus. Daar kan jy ook sien. Okay, kubus. Sy is omtrent almal ewe lank, ewe groot. En die plekke waar ons hulle sal aantref is in die kliere. Dis die plekke waar ons hulle meeste aantref in die liggaam. Dis jou kliere. Soos jou speekselkliere. Alright. Daai is nou natuurlik 'n prentjie van kliere wat in jou niertjies voorkom. Alright. So oral waar jy kliere kry, daar's kliere baie plekke in jou liggaam. Ons het baie klierweefsel. Struktuur kubusvormig en die funksies natuurlik sekresie en absorpsie. 100%. Kwaai lappies, daar kan jy sommer lekker klier bysie sien daarso. Alright. Wat uitgevoer is met lekker kubus epiteel. Mooi, kom ons maak skoon, ons kyk na die volgende slide. Ons kyk wat gaan hier aan. Toep, daar is hy. Alright, kolomepiteel, net soos wat die naam vir jou sê, dis lekker kolomvormig, dis lekker groot. As ons nou pen weer vat, daarso kan jy sien. Kyk, dis 'n lekker groot kolom, daarso hardloop een kolomepiteelsel. Daarso hardloop nog 'n kolomepiteelsel. Alright, 100%. En wat jy sommer kan sien hier op, daar bo-op, as ek 'n fyn haartjies. Baie fyn haartjies wat jy sal sien daarso. Dis daai laagie wat jy daar sien. Dis fyn haartjies. Alright. Hierso kan jy ook die haartjies van lekker naby af sien. Fyn haartjies. Nou sodra jy kolomepiteelselle kry, lekker lang kolomepiteelselle met daai haartjies op, dan noem ons dit gesilieerde kolomepiteelselle. Maar daar is plekke waar jy kolomepiteelselle in jou liggaam kry waar daar glad nie van daai haartjies voorkom nie, hoor. So onthou net dis wat 'n kolom is. Dis 'n lekker sel. Hy's hoër as wat hy breed is. Net soos wat 'n kolom is. Kyk, daar is hy. Langer as wat hy breed is. En dan praat hulle van bekerselletjies wat voorkom. Soos jy gaan kyk daarso. Daar sit jy met 'n bekerselletjie. Alright. En bekerselletjies skei slijm af. Daar kan jy sommer sien 'n slijm wat besig is om af te skei. 100%. Daar is nog 'n bekerselletjie wat daar sit. Kyk, hulle skei slijm af. Daar is 'n wat gedeeltelik deurgesny is. Kyk, dis wat bekerselle is. So outomaties, omdat jy bekerselle gaan kry, gaan hulle funksies sekresie wees. Hulle kom in die spysverteringskanaal voor, so stowwe gaan geabsorbeer word deur hulle. En dan het hulle ook 'n sensoriese funksie wanneer hulle haartjies natuurlik het. Is daar soos jou neusargumentsalwe wat sit met spesiale selletjies wat bekend staan as olfaktoriese selle. En hulle is spesifiek daarso om chemiese molekules op te tel in die lug. En dan word natuurlik daai spesifieke stimulus omgeskakel na impuls toe en dan met senuwees gelei na jou brein toe en jou brein interpreteer dit dan as reuk. So dis wat hulle bedoel by hulle te sensoriese funksie. Hulle kan 'n verandering, hulle kan 'n sensasie ervaar. Hulle tree op as reseptore met ander woorde.
Kyk, so daar's gesilieerdes. Nou ja, soos wat jy sien, neusholtes en trachean, wat kan jy my vertel is die verbintenis met daai twee? Nou ja. Mooi man, hulle is altyd deel van jou asemhalingsstelsel, jou respiratoriese stelsel. Want die ding is, ons wil, wanneer ons lug inasem, wil ons lug so skoon as moontlik kry voordat dit by ons longe se uitreilingsoppervlaktes kom. Naamlik daar waar die alveoli is, waaroor ons net genoem het. So jy is ook skoon lug. En dis waarom jy hierdie gesilieerde kolomepiteel ook aantref binne jou neusgange. Okay, of jou asemhalingsgange, soos jou trachea ook, sodat as daar onsuiverhede soos rook en stof en so aan teenwoordig is in die lug, dan wil jy hierdie haartjies moet dit vasvang. En ja, jy vang dit vas, hulle werk great. En baie keer vang jy baie daarvan vas, dat dit jou niesreflex initieer. En dan nies jy hulle uit. As hulle dieper afgaan, by jou trachea en miskien jou bronchisse, op pad na jou longe toe, kan jy natuurlik ook jou hoesreflex dan initieer, met die poging om hierdie stowwe of onsuiverhede uit te kry uit jou longe uit. Okay, so hier gelukkig hierdie haartjies en jy het slyme wat afgeskei word. Haartjies om sien 'n bietjie slijm wat op die oppervlakte afgeskei word deur hierdie bekersel. Alright, so hierdie haartjies en slyme is daar om hulle vas te vang. En dis ook natuurlik wat die snoeie in jou neus natuurlik vorm. Is daai slyme goed wat stof en ou velselle vasvang, wat natuurlik interessant die meeste van die atmosfeer uitmaak, né? Van dit wat jy inasem, daai onsuiverhede in die lug, is 2 velselle van ander mense. Alright, so daar sien jy, struktuur is kolomvormig, dis ook wat vir julle sê, meeste van hierdie kolomepiteelselle wat haartjies op het, gaan kolomvormig wees, stel dit so. En funksies ontvang prikkels, vervoer stofdeeltjies, slijm ensovoorts na die eierselle. Hier is maar net iets van interessantheid vir jou. 15% van jou totale liggaamsgewig kan toegeskryf word aan jou vel. Dit is net trivia, dood van interessantheid. Alright, kom ons gaan na die volgende een toe. Kwai, ons kyk na bindweefsels. Mooi man, omdat julle vroeër het ek vir julle gesê, areolêr beteken los bindweefsel. Kyk, daar sien julle die woordjie los. Onder jou vel, dis 'n jelly-agtige matrix, en daar's 2 tipe vesels wat daarin voorkom. En dis nogal baie belangrik om daai vesels te ken. Alright, jy het geel elastiese vesels, en dan jy wit nie elastiese vesels. Okay, nou jy sien daai dinnetjies wat daar so hardloop, sulke dinnetjies wat so heen en weer hardloop. Daai dinnetjies, dis jou elastiese vesels. En dan as jy nou ook gaan kyk, is daar so dikke wat daar so hardloop. Jy sal sien as dit dikke. Al hierdie ligte pinkeriges, dis dikkes. En hulle is verantwoordelik natuurlik vir die stewigheid. Alright, so meer kollageen jy teenwoordig het, en jy sal ook sien, hulle is nie rekbaar nie, hulle is nie elasties nie. So hulle is uit en uit teenwoordig om daai spesifieke bindweefsel die eienskap te gee van rigiditeit, van hy sterk. Alright, so met ander woorde, as ons nou kyk na ligamente en tendons, byvoorbeeld, dan sal daar byvoorbeeld in jou tendon, wat sterk en stewig is, sal 'n klomp van hierdie wit nie-elastiese kollageenvesels wees, soos wat julle hierso kan sien. Right. Maar in 'n ligament, jy gaan nog steeds albei kry in beide, maar om dan net wit nie-elasties gaan die meerderheid wees in 'n tendon, want 'n tendon moet sterker wees. Kyk, daai spier moet vasbly aan jou been, anders gaan jy nie kan beweeg nie. En nou as jy kyk na jou geel elastiese, jou elastiese vesels natuurlik. Alright, dan kom hulle ligamente voor, want ons weet, ligamente is verantwoordelik om bene aan bene te hou, met ander woorde om jou bene by 'n gewrig in posisie te hou. Maar hulle moet 'n mate van natuurlik elastisiteit hê, sodat jou bene kan beweeg in verhouding met mekaar beweeg en daai gewrig 'n volledige beweeglike gewrig is. Ek wil as hulle nie kon beweeg het, sou dit verskriklik moeilik gewees het om jou knie byvoorbeeld te buig of om jou vingers heen en weer te manipuleer. So dan moet 'n rekbaarheid wees aan ligamente, en dis waarom hulle ook heelwat meer geelelastiese vesels in hulle gaan hê. So hou daai maar net in gedagte. So areolêre bindweefsel, dis 'n isoleringsmateriaal, en dan dien dit ook as 'n verpakkingsweefsel, né? Of as 'n pakkingsweefsel. Alright, so ja, dit is basies dit. So digte bindweefsels, ken maar net hierdie 2 voorbeelde. Die onderwysers is baie lief om dit te vra hoor. Tendon, wat natuurlik jou spiere aan bene heg, jy kan dit sien daarso, en ligamente wat been aan been heg. Daar's 'n been, daar's 'n been, daar's 'n ligament. Kwai, ligamente meer geel elasties, tendons meer wit nie elasties. Okay, so hy is sterker. Ek weet nie of jy al biltong geëet het met senings binne nie,
Dis nie maklik om 'n sening te breek nie. So ja, nou kan jy vir iemand sê, dis omdat daar so baie kollageenvesels teenwoordig is daarin. Okay, kom ons kyk na die volgende slide. Okay, been. Nou right. Dis natuurlik 'n vraag wat ek baie vra in my toetse is hierdie spesifieke een oor been. So jy kan maar net kyk daar, die struktuur van been. Periosteum. Periosteum is die vlies wat buite om jou been voorkom. Alright, dis 'n dun laagie buite om jou been. Dis daar waar jy pynreseptore sal aantref. So dis waarom as jy jou been breek, dan rek daai periosteum of hy skeur en dan tel hy pynreseptore, tel dan daai verandering op en stuur impulse vir die brein en die brein interpreteer dit as pyn. Maar as jy jou periosteum verwyder van jou been af, kan jy deur jou been boor. Jy gaan dit omtrent nie voel nie, maar jou periosteum, sy teenwoordigheid maak dit verskriklik seer. Alright. So, daar's natuurlik bloedvaatjies, daar's limfaatjies en daar's senuwees in die HK. Nou wat is die HK? Daarso sê sien is 'n woordjie haverse stelsel. Nou jou haverse stelsel is hierdie hele ronde struktuur met daai konsentriese ringe. Alright. Dit is 'n haverse stelsel. En heel in die binnekant sien jy 'n sirkeltjie daar. Daar's is hulle. Daai sirkeltjies wat daar sit. Kyk, daai donkertjies. Nou, hulle is jou haverse kanale. Alright, haverse kanaal. En daai haverse kanale bevat dan, dit is wat die HK is. Binne in dit kom al limfaatjies voor, as senuwees na voor en as bloedvaatjies wat daar binne in voorkom. Daai donker goedjies wat jy daar sien, daar is 'n klomp van hulle, daar. Kyk, dis sulke holtetjies. Holtetjies wat in jou been voorkom. En daai holtetjies staan bekend as lacines. Daar sien jy die woordjie, lacines. Dis klein holtetjies. Dis jou handjie bakke om te bedel vir geld. Dis soos 'n lakinetjie is, so 'n holtetjie. En dan binne dit is natuurlik osteosiete. Is beenselle wat binne in daai holtetjies voorkom. Alright. En ons noem 'n beenselle osteosiet. Daar's is hy. So osteo verwys na been toe, hoor. Moet dit nou nie vergeet nie. Osteo verwys na been toe. Alright, en dan kry jy hierdie fyn kanaaltjies wat daar sit. Kom ons vat 'n ander kleur, wat sommer pink. As jy hulle sien, is 'n fyn kanaaltjies wat daar so hardloop. Kyk, klomp van hulle. En hulle het my so lekker naam. Daar sien jy die naam, canaliculi. Alright, dis canaliculi. Nou right, dit dien as kanaaltjies om natuurlik voedingsstowwe en afvalstowwe tussen die afsonderlike selle, beenselletjies, by hulle uit te kry, want nou ons bloedvaatjie hardloop ons nou hier so, en ons limfaatjie hardloop ons nou daar so. So as jy van voedingsstowwe wil kry by die beenselle, dan moet dit deur daai kanaaltjies beweeg. En as jy van afvalstowwe wil ontslaa raak, as jy die selle, want hulle verrig funksies, afvalstowwe het, moet hulle ontslaa raak deur daai kanaaltjies om dit uit te kry by die bloedvaatjies. So ja, en dan is 'n ander naam vir hierdie ringe, wat julle sal sien hier so, 'n lamellae wat ek hier rooi spikkeltjies gemaak het, dis die konsentriese ringe, hoor. Dis lamellae. So jy het lamellae, jy het lacines met osteosiete in, dan het jy canaliculi en jy het 'n haverse kanaal in die middel waarin jy natuurlik jou bloed en jou limfaatjies en jou senuwees gaan aantref. Nou daai been het natuurlik verskeie funksies. Een van die hoofstukke wat ons gaan doen bietjie later is die skelet. En nou ja, nou kan jy sommer nou al sien, skelet se funksies van ondersteuning, beskerming van organe, soos jou borskas wat jou hart en jou longe en jou heupe waar jou geslagsdele beskerm word, kranium vir jou skedel, vir jou brein altans. Dan koppe van jou langbene maak rooi bloedliggaampies, ja, dis 100% waar. Dis hoekom jy sit met rooi murg by die koppe van jou langbene en natuurlik in jou skag van jou bene sit jy met witmurg of geelmurg. Alright, so, maar jou rooi murg is omdat rooi bloedselletjies in die koppe van jou langbene gevorm word. Dan natuurlik jou been dien as aanhegtingsplek vir spiere, wat natuurlik gebruik maak van tendons om te heg in jou bene, en dan ook berg dit minerale soos kalsium. Kyk, kalsium, magnesium, soutte. 100%. Kwai lappies, kom ons kyk wat is volgende. As weer 'n interessante feitjie wat julle daar so het. Nou ja, 1.200.000 muskiete sal dit vat, wat een slag op jou suig om al die bloed uit jou liggaam uit te kry. So dis nogal baie muskiete. Maar in die case, dis net van interessantheid. Kom ons kyk gaan na kraakbeen. Alright, so die struktuur van kraakbeen. Daar kan jy sien is kraakbeen wat daar voorkom, gedeelte van jou neus. Daar sou dis kom so maklik is om jou neus te breek, want daai kraakbeen slaan jy los
van jou been af, dan breek hy daarso. En as jy hom nie mooi netjies posisioneer nie, dan kan hy dalk skeef aangroei, soos wat jy sien by sekere boksers gebeur. Maar daar sit ons kraakbeen, waar daar sit. Ons oor inwendig kraakbeen, daar sit jy met kraakbeen wat ons ribbes heg aan ons borsbeen, daar is allemaal kraakbeen waar daar sit. Daar sit jy met kraakbeen wat op bene voorkom natuurlik, daai spesifiek daai. Wat daar sit, daai en daar so. Dis kraakbeen, okay? Wat op jou gewrigsvlakke is, want hierdie bene is in baie in kontak met mekaar. So om te keer dat daar nie wrywing opbou nie, want onthou wrywing is hitte en hitte beskadig proteïene. En proteïene is deel van selle, so selle kan afbreek en dan kan 'n infeksie ontstaan. En dis nie lekker nie. So jy het kraakbeen daarso, by beweeglike gewrigte. En dan sien jy natuurlik ook hier met 'n beentjie, né? Wat is hy beentjie se naam? Ons kyk of jy nog kon onthou. Dis jou patella. Kwai. Maar moenie nie dit verwar met kraakbeen hy nie, hoor. Daar's kraakbeen. Kyk dan wat jy hier sien is jou trachea en daar's 'n C-vormige kraakbeenringe waar daar sit. Kwai lappies. Dis jou trachea. Daar is jou natuurlik jou larynxarea. Boop sal 'n epiglottis voorkom, 'n flappie. Dis jou stembande gaan ook hier in voorkom. Want jy kan mos nie praat. Jy laat agterkom. Jy kan net praat as jy lug uitasem. Probeer bietjie praat wanneer jy lug inasem. Sukkel 'n bietjie, né? Sukkel 'n bietjie. Nou ja. Sulke goedjies waarna mense altyd dinkie. Maar daar's baie plekke waar daar so kraakbeen voorkom in jou liggaam. Nou, as jy kyk na die funksies, vorm permanente strukture. Daar's soos jou neus en jou oor. Voorkom wrywing, soos wat jy hierso sal kry by jou beweeglike gewrigte. Kyk waar is ons nou alweer. Dit dien natuurlik as skokabsorbeerder. As jy kyk hierso by die kraakbeen wat tussen jou wervels voorkom, natuurlik help dit vir skokabsorbering, maar nie net daar nie, ook daai kraakbeen wat by jou gewrigte, beweeglike gewrigte, by jou knie, jou elmboog en sulke goeders uitkom, by jou heupbene ensovoorts. Daarso help dit natuurlik vir skokabsorbering. Dan hou dit buise oop, soos wat julle hierso sien. Kyk, hierdie kraakbeenringetjies maak dat jou lugpyp en jou ander lugwees, soos jou bronchus aan die onderkant, oop bly. Dis baie belangrik. En dan verdiep dit ook gewrigsholtes. As jy later kyk na verskillende soorte gewrigte, dan gaan jy sien waarvan ek praat. Alright. So hier waar jou boarm byvoorbeeld hier in jou skouer ingaan, daai word lekker uitgevoer met kraakbeen. Kwai lappies. Nou kan ons aangaan na die volgende skyfie toe wat deur wil gesyfer het. Alright, hier sit ons met die 3 tipes kraakbeen wat ons het. Die eerste een is die een wat die meeste voorkom in die liggaam. Is 'n baie mooi kraakbeen natuurlik. Ons noem dit glasagtige kraakbeen of hyalien kraakbeen. Kyk hoe mooi egalig is daai matrix. Okay? En daai matrix, kinders raak baie die mekaar met die woord matrix, want as ons nou praat van 'n sel se matrix, of ons praat van been se matrix, of bloed se matrix, ensovoorts. Onthou die woord matrix beteken die omgewing waarin die selle hulle self bevind. Okay, op die oomblik is my kamer my matrix, die atmosfeer in my kamer, want dit is waarin ek myself bevind. Maar as ons verwys na jou liggaam toe, en ons praat van die kraakbeen se matrix, dan praat ons natuurlik van die omgewing waarin jou selletjies voorkom. Kom ons vat gou hierdie blou daarso. Daar sit ons selle. So die omgewing natuurlik waarin ons selletjies voorkom, is alles dit hier tussenin. Is die goeders hier tussenin. Alright. En dit is 'n spesiale proteïen wat bekend staan as kondrien. So kondrien is kraakbeen se matrix. Alright. So kyk net hoe mooi egalig is hierdie kondrien proteïen. Dis natuurlik een van die redes waarom jy 'n proteïen in jou dieet moet hê, né? Ons het nog een van die vele proteïene wat voorkom in jou liggaam, baie belangrik. Kyk, kondrosiete is die name natuurlik van hierdie kraakbeenselletjies. Nou baie soortgelyk soos by been. Onthou julle ek het vir julle gesê daar's holtetjies by been. Holtetjies, mooi netjies se holtetjies waarin jou beenselle is. En daai holtetjies se name was lacines. Nou net so hier by kraakbeen kry jy ook daai holtetjies. Jy sien as so blouerig hier om die kante. En daai blou verteenwoordig hierdie holtetjies waarin hierdie kraakbeenselletjies natuurlik voorkom. Daai is die selkerne wat jy daar sal sien. Okay. Ek wat nou almekaar blou gebruik. Ons gebruik hy geel. Daar is so selkerne. Okay. Al hierdie donker kolletjies is selkerne. Kwai. So daar sit jou selletjie en hulle sit almal in hierdie holtetjie, hierdie lacine. Die verskil is natuurlik by kraakbeen is die selletjies staan hulle bekend as kondrosiete. By been het hulle bekend staan as osteosiete. Mooi man. Kyk, so onthou, dis die proteïen matrix, kondrien, waarin jou kondrosiete aan sal tref,
binne lakines, hierdie holtetjies. Maar dis glasagtige kraakbeen, dis 'n mooi netjies dit lyk, en dis natuurlik baie glad om juis so min as moontlik wrywing te veroorsaak by beweeglike gewrigte waar daar baie beweging is. Okay. So dis maar een van die voorbeelde van daai beweeglike gewrigte. Elastiese kraakbeen, jy weet jy kan jou oor lekker sit en buig. So ja, daar is dit lekker omdat dit rekbaar is, buigbaar is, gaan jy in die matrix van kraakbeen, tussen die kondrien, gaan jy ook elastiese vesels aantref. Alright, wat hom lekker buigbaar maak. Maar ook kondrosiete, ook kondrien wat nog steeds voorkom, maar daar's elastiese vesels in. So right, voorbeeld daarvan is natuurlik jou ore. En dan kry jy veselagtig. Nou right, veselagtig bevat natuurlik baie meer kollageenvesels. En as jy mooi kan onthou, daai kollageenvesels het ons gesê is nie rekbaar nie. Dis nie elasties nie. Alright. Dis om stewigheid te gee, om sterkte te gee, om rigiditeit te gee aan 'n spesifieke omgewing. En waar beter as hierso in daai kraakbeen tussen jou wervels. Alright, tussen jou rugwervels. Want daai rug vat verskriklik baie gewig. En dan draai jy ook nog goeters en jy spring ook nog van goeters af. So daar's geweldige las, geweldige impak wat elke dag wat jou rug elke dag ervaar. En dit is baie belangrik dat 'n lekker sterk kraakbeen daar sal voorkom in hy kussentjies tussen jou wervels. En dis waarom hierdie ene is. Alright, graad. Ons kyk gou wat is die volgende slide, net vir interessantheid. Alright, basiese struktuur. Ons kan maar gou vinnig hierna kyk want dit is in elk geval ook nog deel van kraakbeen. So hier kan jy baie mooi al hierdie persige, beautiful pers kleure wat jy daar so sien. Kyk baie mooi, dit is kondrien natuurlik, né? Onthou ons het gesê dis die matrix, dis kondrien. Daar kan jy sien is 'n lekker holtetjie waarin 'n selletjie voorkom. So daar's 'n lakine en dan kry jy jou selletjie wat binne die lakine voorkom. Alright, baie netjies. As ek die woordjie lakine met die kondrosiet. Hierdie een wys nou eintlik na die selkern toe. Daai hele ding is die kondrosiet, hoor. Daar is die selkern van die kondrosiet. Baie mooi. En dan se kondrien. Kyk dan ook net soos by been. As jy nou mooi kan onthou, wat is die vlies wat buite om die been voorgekom het? Dis die periosteum. Peri beteken buite om. Soos 'n duikboot wat 'n periskoop gebruik om te kyk wat buite hom aangaan. So dis 'n perikondrium, is die vlies wat buite om kraakbene kan voorkom. Alright. So daar is die byskriffies wat julle maar moet ken. En nou ja, dis dit. Alright, so volgende les sal ons van bloed af agtertoe werk. Ek wil nie te veel doen nie. So gaan maar net hierdie goedjies deur. Weereens, as jy hou van hierdie slides is, hulle baat vind hierdeur, gee dit asseblief 'n like. Alright, en sê daar asof iemand hulle moet subscribe. Sê vir jou ma sy moet subscribe in die channel. Dat ek vir julle 'n bietjie van die biologie kan touwys maak. Alright, mooi middag verder, hoor. Bye bye.